Openbaring 22 verse 6 tot 9. Johannes sê dat hy is betroubaar in dit wat hy weergee, die boodskap wat hy weergee. Die engel praat ook met hom en verduidelik aan hom wat hy daarmee moet doen. Hy val neer voor die engel. Maar die engel sê, moenie my aanbid nie, want ek is net soos jy, iemand wat God aanbid. Maar in vers 7, Jesus sê toe, kyk, ek kom gou. Dis my gebed. Here, kom tog gou. Moenie talm nie, Here. Kom gou. Kom in ons harte, sodat ons U kan ontdek. Kom in ons gemeentes, sodat ons kan leef soos mense van Christus. Kom in ons gemeenskap, ons skole, en ons plekke waar ons rondgaan. Kom, Here. Wees U sentraal in alles, Here. Kom in ons regering, Here. Kom in ons land, in ons wêreld. Wees Christus die kern van alles. Jesus, alles in almal.